Jaar gaan ons 'n slag weer die suide van Namibie besoek. Daar is heel wat weggesteekte juwele wat wag. Hierdie man op sy fiets kom al die pad van Noord-Kaap en Noorwee en hy's op pad na Kaapstad toe. Eerste bestemming van die toer is die Canyon Roadhouse van Gondwana. Daar 'n boom. O, okay. Dan is dit goed. Dis nie baie goed. Ek het die bome gesien hier rond. Oor 6 in die oggend. Ek klim gou hierdie koppietjie op en kyk of ons 'n paar mooi foto's kan kry. Hardloop van die een voet toe na die ander een toe, dat jy later nie agterkom waar jy is nie. Gaan so maar kry weer die kamp. Dit is die mooiste formasies op hierdie klippe. Ek kan dit amper nie glo nie. Die visrivier loop vir 650 km van die Nou-Kloofberge af al die pad tot in die Oranje rivier. Raak in 'n warap. High speed pot. Hey, spoelig. Genade. Man, dis lekker. Ai-Ais is 'n warmwaterbron vakansieoord in die visrivier en ook die enigste plek waar jy vir elsebene swembad kry. Jou span altyd. As jy dit nou weer met 'n verklaring uit begin, sit ek die TV aan. Kom ons kyk iets anders. Wat wil julle kyk? Kyk jy uitlaat. Ja. Hoe is hierdie ouetjie so dom? Ja. Wil jy iets anders kyk? Ja! Ek het 'n nuwe fliek af. Die nuwe Dragons. Wil jy dit kyk? Ja! Ja!
Ai, dis erg. Na die oppak bederf ons onsself met 'n heerlike ontbyt. Morgan het vir ons verblyf op Namibie gereël by die bewaarder Marie en sy vrou Lee. Hierdie is een van die mooiste areas wat ek al ooit in Namibie gesien het. Dit was nou weer 'n vroeë oggend opstaan om hierdie ongelooflike uitsig te kan afneem. Stop, stop! Oef! Ek kon nie gestop het nie, mama. Zes kilometer voor ons volgende bestemming, Chowgap River Cap, slaan die avontuur ons met 'n goeie papwiel. Okay, jy dink? Dis druk as nog een. Nee, hierdie tuin nie wel. Dit is nie wel so. Kyk, draai nog een. Ter afhaling. Daar is hy. Draai laat dit uit. Kyk, draai. Kyk hoe gou raak hy pap, né? Ander kant. Dit is die klip wat uit Morgan se kar se wiel uit gekom het. En wat is Chowgap nou sonder 'n lekker staproete? Jy het baie geduld, Edrie. Hier staan 'n camel horse. Wat is hier? 'n Kraan vol, sien jy? Dis 'n kraan vol. Ons het al gehoor van die mooi fonteine en poele in die Namibie en het toe besluit om te gaan kyk. En wow, was dit mooi.
Dit is altans Paasnaweek en iewers sal ons moet paaseier soek. Sien? Sy is haastig. Dis nie ek nie. Heel groot ook. Sit op. Wie kan glo, ons kamp het tog gefliek ook. En so kom 'n heerlike week weer ook op 'n einde.